Goeienaand weer, allemaal van jullie. Het is lekker om die saal weer so vol te zien. Vanavond praten ons oor daardie onderwerp, een alternatieve levenswijze. Nou, ons het gesien dat daar so baie probleme is met al die dinge waaroor ons in die laatste week nou gesels het, met die diereprodukte en met al daardie vetkomponente en die synthetiese kosse en die bijvoegings en noem het maar op. En dat daar so baie versteekte gevare in al daardie dinge is. As een mens so kyk na daardie voedselpiramide, daar is nou een paar goed op wat waaroor ons gesels het, wat een mens liefst moet vermy, maar die meeste daarvan is eetbaar. So daar is daarom heel wat daar wat een mens kan eet, en die vraag is nou net, wat doen een mens daarmee as een mens nie gewoond is daaraan nie? Jy weet, mens kan baie leer van verskillende volkere. Elke volk het sy eie soortige voedingswyse. En ons in ons eie land het baie geleer by die Maleiers en baie geleer by die Indiërs. En so kan een mens na die verskillende volkere kyk en mens kan die beste uit elke kultuur vat. En op die ou end het een mens so baie goed by mekaar, dat een mens eintlik 'n wonderlike levenswyse kan hê en nie hoef te voel dat een mens achterkom in enig iets nie. Ek wil net weer vinnig klem daarop let, dit gaan nie net oor eet en drink nie. Eet en drink is belangrijk, soos ek gesê het, jy moet asemhaal en jy moet eet en jy moet drink. Dit is absoluut noodzakelijk, of andersins gaan een mens dood. Dit is die uiteinde van die saak. Maar mens moet ook sonlig kry, mens moet rustperiodes kry, genoeg slaap kry, mens moet een actieve levensstijl hê, mens moet oefening kry, dis alles deel van een gezonde leven. So, ons gaan nou vanavond kyk na eet en drink, maar die ander dinge is net so belangrijk. En as een mens wil kyk, wat is gezond en wat is nie gezond nie, dan is het sekerlik wys om te kyk na groepe op hierdie planeet wat uitstaan vir hulle gezonde levenswyse, en die maatstaf is die siektes wat in die spesifieke groep teenwoordig is, of in teenstelling daarmee, hoe lang leef hulle? Wat is hulle levensverwagting? So as hulle gemiddeld hier by die 100 jaar oud word, of 80, 90 jaar oud word, en daar is feitelik geen voorgeskiedenis van siektes nie, dan is het tyd om te gaan kyk, wat doen hulle wat reg is? Nou, een van die nasies in die wêreld wat bekend is daarvoor, dat hulle uitmuntende gezondheid het en baie lang lewend is, is die volkere in die Hunza-vallei. En die Hunzas is 'n interessante volkere, hulle het hulle eie koning, hulle bly daar in die Himalayas, en hulle het 'n lewenswyse waar hulle hierdie plase in die berge in aanplant, en hulle het hierdie trappe en hulle hardloop op en hulle hardloop af en hulle klim en hulle gaan te kere. En 'n 80-jarige is verskriklik aktief as 'n mens in daai omgewing inkom. En hulle lewe hoofsaaklik 99% 'n vegetariese lewe. En hulle is bekend vir hulle gezondheid. Nog 'n groep wat bekend is vir gezondheid, hier is die spesiale gezondheids dokument wat uitgebring is oor sekere groepe wat baie gezond lewe en voorbeeldig is. Dis die Wêreldgesondheidsorganisasie se rapport hierso van Sewende Dag Adventiste, en hulle word ook bestudeer wêreldwyd, omdat sommige van hulle rook glad nie en drink glad nie, so daai ding is uitgeskakel. Dan sommige van hulle eet vleis, sommige van hulle eet nie vleis nie, sommige van hulle gebruik suiwelprodukte, sommige gebruik nie suiwelprodukte nie. So hulle is 'n groep wat baie deur die wetenskap bestudeer word. Daar is een groep nou, goed, almal van hulle skakel die rook en die drank en die goed uit, en dan kyk 'n mens, nou goed, nou, hoe vergelyk die wat sê maar vleis eet, met die wat eiers eet, met die wat niks daarvan eet nie. So hulle is 'n studiegroep op hulle eie, en the American Journal of Clinical Nutrition het 'n hele relaas gehad oor 'n studie wat op hulle gedoen is oor 21 jaar se opvolg. En die groep wat oorwegend vegetaries geëet het, het minder neigings tot ouderdomspesifieke sterftes en
siekte toestanden gehad en mortaliteit en siektes wat met ouderdom kom en kankers. Trouwens, die verskille kan hier gezien worden tussen die verschillende groepen. Die een, als ons kyk na levensverwachtings van die vrouwens, is die verskille nogal aansienlik, vooral in sekere lande, as die dieet nie baie gezond is, nie soos in Polen bijvoorbeeld, is daar aansienlike verskil in levensverwachting. En wereldwijd is die gemiddelde levensverwachting tussen 6 en 12 jaar langer as die gemiddeld. As mens kyk na siektetoestande, borstkanker 72% minder, leukemie 62% minder, ovariale kanker 61% minder, en beroertes 53% minder, en so kan een mens deur die lys gaan, so iets moet hulle doen wat reg is. En as een mens kyk na een studie, dan sien een mens, daar is eigenlijk baie wat hulle doen wat anders is as die rest van die wereld nie. Bijvoorbeeld, as ons kyk na diereprodukte verbruik, en ons kyk na percentages, dan verbruik, dan sien ons dat hulle wat vleis betref, is dit die groot verskil. Die rest van die VSA eet vleis, meestal 7 keer per week is 44%, of 4 tot 6 keer is 45% van die bevolking, en baie geringe getalle eet minder as dit, terwijl bij die specifieke groep eet hulle vleis, 55% van hulle 1 keer een week, en die precies het teenoorgestelde van die rest van die bevolking. So net 6% eet vleis elke dag, terwijl het omgekeerd is in die algemene bevolking. Wat eiers betref, min of meer diezelfde als die rest van die bevolking, wat melk betref, min of meer diezelfde, en wat kaas betref, min of meer diezelfde. So net op hierdie een punt alleen, het hulle alreeds hierdie dramatische verskil in gezondheid. So as die mens vleis uitskakel, lyk het asof daar definitief voordele is. Gezondheidsaspekte van een vegetarische levenswijze. Wel, ons weet vandaag dat die hele wereld eindelijk daarvan bewust is dat een vegetarische levenswijze gezond is. Hier is een gewone ou tabloid, so een sondagkoerant as een mens wil hee, waar hulle sê, vegetariër leef gezonder en ook beduidend langer. Vegetariër leven gezonder en ook beduidend langer. So, dit is een algemene ding wat vandaag bekend is, en die vraag is, hoekom leef hulle gezonder en hoekom leef hulle langer? En as mens naar die hoenzas kyk, wat nou nog beter daaraan toe is en een geweldige levensverwachting het, dan is een mens verstom. Iets moet hulle doen wat reg is. En as natuurlijk baie mense wat al in die geschiedenis vegetariërs was, soos hierdie oukie hierso, ek het dus bewys dat sekere slim ouens is vegetariërs. George Bernard Shaw was een vegetariër, so as een mens een goeie skrywer is. Wilhelm Busch as een mens een grapjas is, van die artiste in die wereld, Paul McCartney en Linda McCartney. Linda McCartney is vroeg dood, echte. So dit sê nie dat as een mens een vegetariër is, dat jy vir ewig gaan leef nie. Ja, een van die dinge waarvoor sy bekend was, was haar kookkuns, en dit was baie olierijk. En ons het gesien dat die gebruik van olie en kook en bak en sovoorts is een duidelike borstkanker carcinogeen. So dit beteken nie dat as een mens vegetarisch lewe, dat een mens definitief gezonde lewe, dat hang af van wat een mens doen en hoe een mens het doen. So versigtig wees. Dan mooi mense is vegetariërs, en ek is seker julle ken hierdie twee, Whitney Houston en Michelle Pfeiffer, en ons weet dat as een mens wil presteer vandag in sport, dan is het absoluut noodzakelijk dat een mens neig na hoë koolhydraat, hoofsakelijk vegetarische dieet. So, dit is bekende feite in vandagse samenleving. Die groot sterre in die wereld daarbuiten, die groot sportpresteerders is hoofsakelijk vegetariërs. Power und Ausdauer, power, kracht en uithou vermoë, Steffi Graf, Boris Becker, die Olympische atlete, meeste van hulle, wel, hulle het nie eintlik 'n keuse nie, as hulle wil presteer, moet hulle maar vegetariërs word. En as ons kyk na, bijvoorbeeld bloeddruk,
dan is het baie duidelijk dat als een mens een vegetariër is, dan het een mens gemiddeld een bloeddruk wat heel wat laar is als bij niet-vegetariërs. Interessant, bij die algemene mensdom, bij die mans, stijgt die bloeddruk met ouderdom. En bij vegetariërs kan het zelfs daal na een zekere ouderdom. Dat neemt ook aanvankelijk toe en dan kan het zelfs daal. So die kansen voor een beroeter of een van haar die complicaties is eigenlijk baie geringer bij die ene groep als bij die andere groep. Bij die vrouwens is het niet precies hetzelfde, dat is niet een daling, nie, maar die verschil tussen die twee groepen is aanzienlijk. En zelfs een klein verschil kan een dramatische effect hebben. Nou, dit is nou algemene vegetariërs. Als je nou vegan vegetariërs vat, wat alle dierenproducten uitsluit, dan leert het nog laar. Dan leert het nog laar als hier die groep. So, dit is baie, baie interessant. En laag bloeddruk hoeft niet noodwendig te betekenen dat daar fout is. Nie. Dat hang af of je duiselig wordt en omval, of je niet duiselig wordt en omval. Nie. Een laag bloeddruk in een hoge ouderdom kan ook betekenen dat die bloedvaten nog soepel en gezond is, basis, en jeugdig is. So, mens krijgt een reële, werkelijke ouderdom, en dan krijg je mens een potentiële ouderdom van jeugdigheid als gevolg van een specifieke levenswijze. So, een persoon kan 60 jaar oud wees, maar fysiologisch 40 jaar oud als gevolg van zijn levenswijze. En dat is baie belangrijk, want het is lekker om nog actief te wees. Mensen sal sê, maar wacht een bykie, planten vandaag het net so baie probleme, soos wat dierenproducten het, en hulle word genetisch behandel, ons kry transgenetische gewassen, en vooral die gene wat bijgezet wordt is onkruid doordende gene, of insect weerstandbiedenheid, of kwaliteitseigenskappe, maar in die dierenwereld word daar so baie gemanipuleer met die genetische systeme, het is ongelooflijk. Bijvoorbeeld transgenische varken. Transgenische varken is gekweek om geweldig te groei sonder groot vetdeponering, zodat hulle min vet het. En het werk, wat hulle doen is hulle vat die gen vir die groeihormoon van die mens en hulle incorporeer hom in die genotype van die vark. En nou het hy basis twee groeihormoonpatrone en hy groei geweldig vinnig en hy het minder vet. Maar die dier is ontzettend ziek, hy het geweldige sinusitis, die bene ontwikkel heeltemal verkeerd en die dier moet aan die lewe gehou word met medicatie en antibiotica of hy sal vrek voordat hy markgrootte bereik. So die hele fysiologie van het dier wordt beïnvloed als je hom genetisch manipuleert. Met die planten is genetische manipulatie heeltemal een ander saak. Dit gaan nie daaroor om die fysiologie van die plant te verander nie, dit gaan daaroor om een eigenschap bij te voegen. Soos bijvoorbeeld, hier is een plant en jij wil nou een geen bijvoegen zodat hij weerstand heeft tegen een zekere ziekte. Dan sit hulle een specifieke geen, las hulle bij en het las een eigenschap bij. Dit las een eigenschap bij. Of hulle verander om dat hij sê maar weerstand bied tegen onkruid doodes, zodat je die landerijen kan spuit en die onkruid zal doodgaan, maar die plant zal niet doodgaan nie. So hulle las weer eens een eigenschap bij. En ik zeg niet dat is goed nie, ik zeg niet dat is een goede plan nie, en ons weet glad niet wat die langtermijn effecten daarvan gaan wees nie, maar die feit blijft staan, dit is minder gevaarlijk als om die hele fysiologie van een organisme te veranderen. So dit is soos basis om een dier te koop met een extra oor. Verstaan jy wat ik bedoel? Dit is niet noodwendig levensgevaarlik dat hy extra oor het nie, maar as jy sy hele fysiologie verander en al die komponente binnen in hom verander, dan kan het baie meer gevaarlik wees. So dit is niet een goede plan, myns insiens, om te voeter met die gene nie. Maar als ik een keuse het tussen manipuleerde dierenproduct en manipuleerde planten en ik moet leven, zal ik liever die ene vat as die ander ene. Daar is sommige insectbestrijdende genen wat niet in gewassen ingeplant behoort te word nie,
totdat hulle breë biologiese effek bepaal is. En die mensdom het soort van op hol geloop daarmee, maar gelukkig, gelukkig is daar mense wat oplettend is. En die ding het sy draai geloop, want in Europa het die mense gesê, okay, ons gaan nie hierdie goed aanvaar nie. Dan is daar nog iets omtrent plante wat anders is as diere. Eerstens het ons gesê, hulle organiese materiaal kom uit die atmosfeer. So hulle gaan nie noodwendig opneem wat uit die omgeving is nie, behalwe goed soos swaar metale en sekere stowwe soos pestisiede. Maar diere gaan het nog meer concentreren als gevolg van biologische concentratie. So basis kan ik hier een product op mijn landerij hê en ik kan hom spuit, sê maar met een gif, teen 10 dele per miljoen. En die wind vat die stof weg en hij gaan deponeer om daar op die landerij 30 kilometer weg. En daar is het teen 1000ste deel van 1 miljoen. En die dieren eet en hulle concentreer dit tot 1 miljoen keer. Dan kan die concentratie in die dier meer wees as wat dat direct gespuit was. En dan boonop, organische materiaal word nie altyd baie goed geabsorbeerd die planten nie, so dit sit buiten op. En als je die goed ordentelijk was, dan kom die meeste daarvan af. So jy gaan erger daan toe wees soms om melk te drink, of om een stuk vlees te eet, as om een product te gebruiken wat gespuit is en dan later gewas is. Dis nie een goeie ding nie, ons leven nie in een perfecte wereld nie, maar weer eens die keuse. As ek moet kies of ek in sulke haaglike omstandighede soos hier, waar die groentekies en die goed uitgestal word, hier, so hierdie foto het ek geneem in Israël, en ek denk nog dat was in Bethlehem waar ek hierdie foto geneem het, en ek dog so met myself, joh, maar dit lyk haaglik, en net langsaan is daar een winkel waar hulle vleis verkoop, en die goed lê daar in die brommers en die vliee en die goed gaan mal oor die goed. As jy in haaglike omstandighede is, wat sou mens verkies? Hierdie goed? Of die diereprodukte? Jy sien, die kans vir patoloë is baie minder, patologiese toestande is baie minder hier as met diereprodukte. So, plante is algemeen veiliger as het kom by siektes, as het kom by inhoud. En selfs goed soos grane wat verwerk is, soos brood, word hier verkoop onder hierdie omstandighede. So, mens is redelijk veilig in termen van oordraagbare siektes. Nou, kom ons gesels vanavond een bykie oor die vegan-vegetarische levenswijze, wat gevaarlijk kan wees als een mens het verkeerd doen, en blijkbaar geweldige voordelen kan hê als een mens het recht doen. Nou, as een mens praat van een vegetariër, dan denk jy altijd aan so'n oomie. Ja, ek is een vegetariër, ook om vraag jy, boetman. En dit is so, die mense dink as jy vegetarisch lewe, dan is daar fout met jou. Jy is al maar ou dingetjie jy weet, daar is een skroef of twee los hierbo in elk geval. Kom ons kyk wat sê die wetenskaplike joernale. American Journal of Clinical Nutrition, vegans, vegetariërs, dis nou groepe wat melk en eiers en goed nog gebruik, en heel kos omnivore, dis mense wat nie verfynde kos eet nie, maar ook nog vleis eet, het voldoende inname van die meeste voedingsbestanddele getoon en was ook goeie voorbeelde van balans, veelsoortigheid en matigheid in vergelijking met gewone omnivore. Hulle was ook meer in lijn met die huidige aanbevelings vir voedselinname as die wat gewone omnivore diëte gevolg het. So as een mens kyk na wat is nodig in het dagelikse lewe, dan sien ons dat hierdie drie groepe het die beste gevaar van allemaal. En as ons gekyk het binnen die vegetariërs, dan was die groep wat meer geneig het tot vegetarisme, met andere woorde melk en suiwelprodukte en eiers en goed uitgeskakel het, hulle was verre weg gesonder as die wat het nie gedoen het. Verre weg. En daar is legio publikasies daar oor, een na die, en ek kan net so'n stapel vir julle neersit. Daar is nie geen twyfel daar oor nie. Kom en heers oor die volgende. Dit heers oor eister, vooral natuurlijk bij dames, vitamine B12, vitamine D. Nou, vitamine D in ons land is hoegenaamd nie een probleem nie, gaan sit net in die son vir 10 minuut en as die probleem opgelos, as jylle bekommerd is, dan vat een supplement, dan vat een bykie vitamine D. B12 van ek nou oor gesels, eister,
kan een probleem wees als een mens, bijvoorbeeld melk, kan een eistetekort veroorzaak, soos wat ons reeds gezien het. En als een mens genoeg donkergroen en granen en sulke goed in die dieet het, dan is eister ook niet een probleem. Die sekere graansoorte is baie rijk aan eister, en ik zal een paar vir julle noem, soos wat ik vorder. Nou, hierdie goed is die probleemkinders so genaamd. Dan, als een mens wil sorg dat een mens alles het, dan moet een mens keuzes maak wat gegrond is op goeie bewijzen. Moet nie net hardloop met die ding. Je weet, mensdom is snaaks. Hulle hardloop met die ding. Ons moet gezonde voeding herontdek. Daar is sekere volke wat het eeuwen lang doen. Hulle doen het in hulle bloed en hulle weet wat hulle doen. En dat is niet een probleem nie. Ons kom uit een samenleving waar ons gezonde voeding verloor het. Nou moet ons het herontdek. En ons kan nie net sommer net hier gryp en daar gryp nie. En hardloop met die ding nie, want het kan daar net die verkeerde ding wees. So gezondig verstand gebruik en kyk wat staan daar geskryf en wat sê die mense. En dan wees wys met die beplanning. En dan as een mens besef, kyk, dit is so, daar is hier die groepe en hulle is gezonde en dis wat hulle doen en derhalwe kan ek dit ook doen, dan moet nie bekommerd wees nie, want die siege is baie, baie belangrijk. En mens moet nie lang gesig wees oor een gezonde voedings- en levenswijze nie. As die mens gaan sit en sê, ach, kyk wat mis ek alles, dan verloor ons helemaal die punt. Geniet het. Die levenswijze moet een genot wees, dit moet lekker wees. En als iets niet lekker smaak nie, dan sit het alsjeblieft weg. Ik heb een keer in Duitsland lesings gegeven. En daar was een oukie, hy was verskrikkelijk gezondheidsbewus. En dan gee ek nou die lesing en dan sê, dan onderbreek en dan sê, skies, maar ek wil net vir jou sê, dat die skille van wat het ook al was, die skille van die druiwe en die skille van die limoene en suurlimoene bevat hierdie en hierdie olies, en dis alles waar. En dit is uiters gezond, so seker maak dat jy daai goed vat en dat jy dit eet. En die wit van die limoene en van die suurlimoene, skraap het af en eet het, want het bevat hierdie en hierdie omega olies en dis baie belangrijk dat jy mens dit eet. En so het hy aangegaan. En die pitte van die appels en die pitte van die druiwe, jy moet hom kou, want daar is sekere elemente in wat baie gezond is. En alles waar wat hy sê, maar ek het ook vir hom gesê, maar wacht een bykie, jy kry ook hierdie olies in een ei, so jy kan, jy weet, eie braai, of wat ook al, dan kan jy dit ook hee, en jy kry hierdie olies in neete, en jy kry dit in dit, en jy kry dit in dat, ja, en dan so gaan ons aan. Toe sê ek vir hom, ek maak een ooreenkoms, ons twee word kamermaats, ek sal die druiwe eet, en die limoene eet, en al die dinge eet, en jy eet die skille en die rest, en dan sal ons al twee gelukkig wees. Een gezonde levensstijl moet een genot wees. Ons hoef nie goed te eet wat soos drake lyk, net omdat het een label het, dis gezond. Dis wat ons neig om te doen. Algemene gezonde levenswijze, en dan hoef een mens minder bekommerd te wees. As ons kyk na B12. B12 word geproduceerd deur bakterieën. Dieren maak dit nie, bakterieën maak dit. En die bakterieën is in ons spysverteringskanaal, het verskriklike experimente gemaakt om het vast te stel, mense wat die B12 tekort het, hulle vat hulle feces en dan spoel hulle dit met water en dan suiver hulle die water, jy weet soos hulle maak met rioolwater ook, man, sê dit terug in die pype, en as die persoon die water drink, gaan die B12 tekort weg. So die persoon het definitief B12 self geproduceerd. Maar jylle sien hier, byvoorbeeld in die maag, as die pH daal, hoe laer die pH, hoe minder bakterie. In die darm, hoe verder mens na agter toe gaan, hoe meer word die bakterie. En die antwoord lê, dat hierdie bakterie het een alkalische medium nodig, om te oorleef. En in hierdie alkalische medium produseer hulle natuurlijk ook B12. As het natuurlijk suur is, is dat te min van hulle, en dan kan een mens een B12 tekort ontwikkel. Maar mens het net 0.1 microgram nodig om genoeg te hê,
en mens het 'n reserve en dit kan jare en jare en jare lang hou. So in die mond alleen is het alkalies, behalwe as 'n mens baie diereprodukte eet, dan kan selfs die mond suur wees. En dan het die mens, moderne mens ook die neiging om alles in die mond te sit, om elke bakterie in die mond dood te maak. Want hy glo dat die mond 'n reuk afgee. Die mondreuk kom nie soseer uit die mond nie, dit kom hier verder van onder af, van die fermentasie in die maag. Dit is waar die grootste probleem lê. So as 'n mens 'n goeie dieet het, mens het 'n alkalische dieet, en mens het kombinaties van kosse wat alkaliserend is, dan het 'n mens gewoonlik geen tekort aan B12 nie, dan is B12 nie 'n probleem nie. Maar daar is ander faktore, soos vandag se lewenswyse is met stres belaai, en stres beïnvloed ook die suur. So as 'n mens bekommerd is daaroor, nou ja, dan vat maar B12. En baie van die produkte wat vandag die vegetariërs gebruik word, soos sojamelk of rysmelk of oudmelk of havermelk of wat het ook al is, het allemaal klaar B12 in, so dit is nie meer een probleem hoegenaamd nie. Minerale, ek het gister gesê, minerale is een komponent waaraan 'n plant niks kan doen nie. En dit gaan nie net oor die handvol wat die boere in die grond sit, soos kalium en natrium en kalsium en magnesium en mangaan en sulke goed nie. Nee, daar is 'n hele horde van hierdie minerale, en sekere soos jodium is noodsaaklik vir tiroïedklier en baie minerale wat 'n mens nodig het. En as 'n mens geneig is om groente of iets te eet net van jou spesifieke stukkie grond. Jy weet, mens kry mense op die platteland, hulle kweek alles self. Is moontlik dat hulle dan 'n tekort kan lei, want daai stukkie grond waarop hulle die goed kweek, kan 'n tekort hê. Maar in ons samelewing, soos wat ons hier in die stede is, is dit baie onwaarskynlik, want jy koop jou goed en jy weet nie van waar hy kom nie. Sommige kom van daar, sommige van daar, en dit los basies die probleem op. Goed, sinkinhoud, dis 'n ander een wat gewoonlik genoem word as 'n probleemkind. En sien diereprodukte het redelike hoeveelhede sink in hulle. Melk nie baie nie, maar byvoorbeeld beesvleis het 5.8 milligram per 100 gram. Maar as ons kyk na peulgewasse, dan sien ons hulle het ook redelike hoeveelhede. So peulgewasse en sekere grane soos springmielies en so voort is hoog aan sink. So as 'n mens variasie in die dieet het, dan kry een mens al hierdie goed. En ons het gesels oor vitamine, en die meeste vitamine, behalwe die wat nou een mineraal bevat, kry ons automaties, want die plant gaan het vervaardig deur fotosynthese. So, as een mens een verskeidenheid plante in die dieet het, dan is het geen probleem nie. Dan folaat is een van die probleemkinders as een mens swanger is, want mens het geweldig baie daarvan nodig, neute, avocados, baie ryk aan folaat. Trouwens, as een mens avocados gereeld gebruik, dan is daar hoegenaamd geen bekommernis nie, en baie goed bevat, soos ek later sal wys. So, die nodige voedselsoorte is allemaal teenwoordig, en mens kan absoluut gerus wees. Ons het lang gesels oor proteïene, en dit is baie duidelik dat die aminosuursamenstelling wat 'n mens kry uit plante ver in kwaliteit die oortref wat 'n mens uit enige ander bron kan kry. So algemene riglyne, eet in oorvloed van vrugte, grane, neute, sade, peulvrugte en groente. As dit in die dieet is, dan is daar geen probleem nie. Daar is sekere esoteriese groepe wat glo as hulle hoër vlak wil bereik, moet hulle sekere goed uitskei. En dan later eet hulle minder en minder dan een verfynde voedselsoort. En dan bereik hulle nirwana, want hulle gaan dood, jy sien. En dan kry die hele dieet, kry 'n slegte naam. So, as 'n mens verskeidenheid het, ek kan nie genoeg klem daarop lê nie. Nie noodwendig baie verskeidenheid by 'n maaltyd nie, maar in die algemene lewenswyse, dan sal 'n mens gesond wees. En dan eet meer alkalievormende kos as kos wat suurvormend is. Ek gaan net nou meer daaroor gesels. As 'n mens vegetaries is, is die probleem klaar opgelos. Basies hoef jy nie daaroor te bekommer nie.
En dan ontwijk suurvorming die correcte combinaties van kossoorte. Vruchten en groenten samen bij diezelfde dieet veroorzaak acidose. Dit betekent suurformatie als gevolg van fermentatie. Ik zal net nou meer daarover gesels. Vlees heeft ons al genoeg oor gesels. Vet heeft ons al een hele lezing oor gehad. Gerookte kos kan kankervormend wees, vooral maagkanker en mondkanker en esofaguskanker, slukdarm. En dan verfijnde kos heeft ons ook al oor gesels. Is iets wat een mens behoort te vermy. Darmkankers en alle problemen wat daarmee gepaard gaan. Secundaire bestanddele, ons het daar oor gesels, so cafeïne en sulke goed. Verwerkte voedsels is voedsels wat van levenskracht ontneem is. En dan bijvoegsels bij kosse, dis die goed wat een mens moet vermy. En dan moet ons begin anders dink. Ons dink proteïne en die hoofgereg is die proteïngereg in die middel. Nou, ons het baie minne proteïne nodig. Trouwens, as ons minne proteïne sou eet, sou ons baie gesonder wees as wat die gemiddelde westerling is. Dink koolhidrate. Koolhidrate is die brandstof van die liggaam. En as ons nie verfynde koolhidrate gebruik nie, gaan ons ook die vet word nie. En vette is die ander probleemkind. Nou, dit hang af wat ons metabolisme is. Dit is nie gegiet hierdie in staal nie. As een mens bijvoorbeeld brandmaar is, mens het een hoë metabolisme, dan is het nodig dat een mens een bykie meer vet eet. Vet is die een waarmee mens speel. As een mens neig om naar te wees, maar te wees, eet meer vet. As een mens neig om te stoel of om vet te wees, dis die een wat uitgeskakel moet word. Daar sal genoeg vet wees in die algemene dieet, mits het nie laar gaan as 10% nie. Die Japanese toe hulle gesond gelewe het nog en nie die siekte toestande gehad het wat in die weste voorkom nie, het 12% vet inhoud in hulle dieet gehad. So 12% is omtrent reg. Maar as jy nou samurai wil wees, dan sit hulle vet by, zodat jy kan groot word. En alle calorieën is nie gelijk as het kom by vet nie. Vet is die een wat calorie vir calorie die meeste gedeponeer gaan word, so hy gaan die een wees wat vet maak, of sorg dat die mens nie te maar word nie. Dan ons moet baie meer suurvormende, baie meer alkalievormende voedsel eet as suurvormende voedsel. Wat betekent dit? Dit betekent nie goed wat suur smaak nie, soos bijvoorbeeld een suur limoen, is baie suur, wat smaak betref, maar dit is een baie swak alkalis suur wat gealkaliseer word in die lichaam en die eindresultaat van een suurlimoen is alkalis, vormend. So die kosse wat hoë suur veroorsaak is al die vleisprodukte, al die diereprodukte. Dan matige suur is sekere grane, maar ons het ook suurkosse nodig. En as een mens vruchte en groente en sulke goed eet, en daar is baie peelgewasse wat alkaliserend is, soos limabone en die gewone niertjiebone en erkies, alle erkiesoorte, en sekere neete selfs, amandel, kastanjes, kokosneet is alkaliserend. So as een mens vruchte en groente in die dieet het, dan hoef een mens nie bekommerd te wees as daai goed hoofsakelijk uitgesky word. Dit gee een sterk immuunsysteem. So is of het ding nou suurvormend is of nie, hang af van die minerale, soos die suurminerale is fosfor, swaal, silikon, kloor, fluor en jodium. En ons het hulle allemaal nodig, maar ons moet nie te veel daarvan hê nie. En kalium, natrium, calcium, magnesium, yster en mangaan is die wat alkalievormend is. Sal ek genoeg energie kry uit hierdie kos? Sal ek nie brandmaar word nie? Wel, gaan kyk na die mense, as hulle brandmaar is, dan is daar iets wat hulle verkeerd doen. As hulle enorm groot is, dan is daar ook iets wat hulle verkeerd doen. Gemiddeld word gesê, hierdie spesifieke dieetplan vir veganers, sê hulle dat as jy ten minste een porsie per dag, peelvrugte of neute of sade of neutbotters insluit, en ons praat daarvan net 2 eetlepels neute of sade, dan voorsien dit al klaar, aan die proteïnbehoeftes. B12 versterkte stoffe, soos sojamelk bijvoorbeeld, een koppie,
en dan 3 porties groente, en dan 4 vruchten en 5 grane, dan zal een mens oor genoeg het. Ek gaan nie hierdie goed in detail bespreek nie, net een paar interessante punte. Klein kinders. As een mens een klein kind met energie kos in die school wil stuur, dit helpt niet om vir hom vruchte vir ontbijt te gee nie. Vruchte is gezond, maar als hy net vruchte eet, dan eet hy tot 90% water. So jy maak hy klein pensie vol met net water. Als jy vir hom pap kook, en jy kook vir hom sagte mieliepap, pap, as hy van mielies gemaakt word, absorbeer geweldig baie water. Julle ken allemaal mieliemeel, wat een mens gebruik om sop en dinge dik te maak en stoofes dik te maak. Soos Mazina bijvoorbeeld. Hoekom maak hy om dik? Want hy absorbeer 6 dele water vir elke deel. Terwyl rys of haver of een van die ander absorbeer net 2,5 koppies water. So as een mens energie kos wil hê vir ontbyt, dan is een muesli of een produk soos granola of een van hulle, baie beter as een gekookte pap. As een mens ouder is en minder energie nodig het, dan is het makkelijk, dan is het baie goed vir vertering. So wat kleinkinders betref, energiekos is baie noodzakelijk. En ons moet begin dink aan verskillende kossoorte. As ons grane en peelgewasse en vooral grane met hoë energie en soos die swart mense maak mieliemeel as putu. En putu is feitelik droog. Dis 'n energiekos. Dis hoekom hulle so groot word van die kos, want dit is 'n energiekos. Maar sodra ons maak soos die westeling het maak, pap, dan is het 6 dele water, 1 deel graan. En dis nie 'n baie slim plan nie. Goed, nuttige toerusting is een baie goeie mengmachine as een mens wil kook, sodat een mens een koningin en een koning kan vermaak, een goeie mengmachine. En ek praat nou hier van een liquidizer, een mixer. En as een mens die knoppie druk, dan moet hy maak, hy moet nie maak, want dan krijg mens net stukkies. As een mens een room wil hê, moet hy glad wees. En die machine moet vinnig loop. Een goeie pan, miskien waterloose kookware, en dan mens kan wafels maak op hierdie manier, en daar's klomp dinge wat ons kan doen. En as jy nou regtig in die ding inraak, dan voedsel verwerken of een koringmeel, maar by ons, en hier het ons dit nie eens nodig nie, as jy regtig steengemaalde meel wil hê, jy kan het goedkope koop hier by die meele in Nieuweland, as wat jy het op een rak kan koop in een supermarkt. En korrekte kombinaties, gesê ons sal gesels oor vrugte en groente by dieselfde maaltyd. En julle weet allemaal, dat dit is die algemeenste ding wat gedoen word. Jy eet een maaltyd en dan eet jy vrugteslaai. Is dit reg? Ok, kom ons dink een bykie wat gebeur. Groente is komplekse koolhydrate. Groente bestaan uit komplekse koolhydrate en daar is dik selwande gewoonlik rondom die selle. So met ander woorde, as een mens groente met die komplekse koolhydrate verteer, dan vat het een geruime tyd in die maag voordat het uit die maag uit is. Het vat so gemiddeld so selfs tot 5 ure. Terwyl vrugte, alle vrugte, verteer geweldig vinnig, want daar is nie baie komplekse koolhydrate nie, die suiker is fruktose, daar is vesel daarin, en minerale, en vloeistof, 90% daarvan is vloeistof, so dit gaan baie, baie vinniger deur die maag as groente. En dan as ons kyk na grane, peulvrugte, sekere neute, sade, en sommige groente, ek sal net nou daarby kom, hierdie goed, is net mooi tussen hierdie twee. Net mooi tussen hierdie twee. Daar is nou wel komplekse koolhydrate, maar hulle het nie baie harde selwande nie, soos groente nie. So hulle breek makkelijk oop, hulle word vinnig verteer, en as een mens kyk na die verskillende tyd, tussen hierdie twee groepe, vrugte en alle grane, peulgewasse, neute, sade, en sommige goed wat feitelik net water is, soos komkomme en kruie en blaarslaai en spruite en tamaties wat nie vreeslik komplekse koolhydrate bevat nie, waterblommetjies en sulke goed,
dan kan een mens die twee meng en dan ook olierijke vruchten, soos avocados en olijven, val ook in die middelgroep. Al hierdie goed gaan uitstekend saam, want die verskil is 1 uur en dan is die fermentatie nie. En hierdie goed gaan perfect saam, so alle groentes en alles wat in die middel is, gaan perfect saam, want die verskil in vertering is weer 1 uur en daar is nie fermentatie nie. Sodra ek hierdie twee egte by mekaar gooi, dan is raak die verskil 2 ure, en dan wacht die maag tot hierdie goed klaar verwerk is, en in die tussentijd fermenteer daai. En dan is die eindproduct vetsure. En vetsure is nie alkaliserend nie. En dan sit jy weer met daai probleem. So wat maak een mens? Sê maar nou, jy is lus vir vruchte. Kan ek iets ordentlik eet, of moet ek net vruchte eet? Nee, kan. Ek kan een hamburger eet. Ek kan hy bestaan uit grane, dis die broekie. Ek kan een tamatie daarop sit, ek kan een blaarslaai daarop sit, ek kan een komkommer daarop sit, ek kan een patty daarop sit, wat gemaakt is uit allerhande peule en nette en sikke goed, en ek kan daarby sit een saus, wat ek sal julle sal wys hoe mense hom maak, uit sekere nette, wat proe soos enige iets wat een mens in een winkel kan koop, en nog 1000 keer beter, soos Thousand Island sauce, die mayonnaise, enige ding kan jy maak, wat net so proe, soos wat jy in een winkel kan koop, beter proe, maar gezonder is en makkelijk verteerbaar is. So kan een wonderlijke hamburger maak, en dan kan ek vruchte daarbij eet, en ek kan brood eet, en ek kan avocados eet, en ek kan al die goed en olijven en alle dinge saam eet. Of ek kan hy selfde middel ding doen, en ek kan vir my groente daarbij sit, of ek kan skyfies maak op een gezonde manier. So hierdie goed wat ons hier sien, is basis neutraal. Ek kan het met vruchte en met groente alles saam eet, want dit is hoofsakelijk water, hierdie ene verteer een bykie langer, want hy het olie in, en alle spruite het nog nie harde selwande ontwikkel nie, so hulle is ook makkelijk verteerbaar. Dan graanpeelgewasse is een baie goeie combinatie, en dis hoekom die swartes basis in die oorspronkelijke toestande so gezond was, want dit is een perfecte proteïncombinatie wat een mens daar uit krijg. So die eet wat grane, nete, sade, vruchte, groente insluit, sal een pijkmengsel van voedingsstoffen gee. Dit is een typische Afrika-mark in Malawi. Ons sien grane en peelgewasse en groentes en vruchtes en sulke goed. En dit is levenskrachtige kos. Baie belangrijk dat ons onthou om heel kos te eet. Die heel kos alternatief. Verfijnde kos, soos ek reeds gesê het, groot probleme met die spysvertering, met glucose vlakke handhaaf in die dag, hypoglykemie vermy, so as een mens al die probleme, en die stress wat daarmee gepaard gaan, en die senuweeagtigheid, en die toestande wil vermy, vermy hierdie verfijnde kosse. So, hoe werk ek met kos, so dat ek nie een bord vol neute en sade en goed het, dan sit ek maar daar en kou ek die goed soos een aap. Ek wil aan my kook, ek wil iets maak wat interessant is, wat lekker is. Gaan ons naar die Midde-Ooste en dan kyk ons hoe maak hulle dit. Hulle verkoop hierdie goed in sikke sakke, die wonderlikste, interessantste goed. Ons het sikke interessante winkels selfs in ons eie stad, as mens hier Kaap toe gaan, en mens gaan daar naar die Maleie gebied toe. Hulle het winkels daar wat regtig ongelooflike goed verkoop. Dink heel kos, dink sakke goed wat ek kan verwerk en in my kos inwerk om het smaak te gee. Dink vruchte en dink groente. Ons moet so begin dink. En dink verskeidenheid. Ons is so gewoond om net een ding te vat. Dit is een typische Duitse mark. Jy weet, alles is so perfect skoon, dan lyk het ook nog so perfect. Nou, ons markte lyk nie allemaal so mooi nie, maar die kos is nog steeds dieselfde. Vat het en verwerk het en doen iets daarmee. So kom ons gaan so 'n bietjie deur die goed, en ons kyk, wat kan ons eet, wat kan ons daarmee maak, wat anders is, wat interessant is. Kom ons kyk na die grane. Gort, julle ken allemaal gort. Nou wat maak een mens met gort? Jy gooi het in die sop. Ok, dan is het klaar. Onthou net, gort is een van die kosse wat ryk is aan vitamine B5. En dit help met senuweesisteem, dit is baie belangrik vir die vertering van koolhidrate, om vinnige energie te voorsien. So, mens kan gort op baie wyses gebruik. Mens kan het gebruik in stoofies, mens kan gebruik in sop, maar mens kan ook rys
'n dis maak waar 'n persentasie daarvan uit gort bestaan. Mielies is 'n uitstekende kos, soos ek gesê het, as mieliemeel oppas, hy absorbeer vreselik baie water, maar daar is minerale en alle ander dinge in. As ons grane dink in Suid-Afrika, dan dink ons koring, ons dink mielies en ons dink rys en dan hou dit op. Geef my vinnig nog 'n paar. Haver, alright, ons sal nog aan haver ook nog ding. Dis vier. Maar daar is 'n hele horde grane wat ons kan gebruik en elkeen het 'n besondere eienskap. Giers, wie gebruik giers? Omtrent niemand nie. Voeltjiesaad, ek kan mos die voeltjiesaad eet nie. Voeltjiesaad is die kos in China byvoorbeeld. Natuurlik nie soos 'n voeltjie nie. As jy giers gaan koop in 'n supermarkt, dan kry jy 'n hoop voeltjiesaad, hy het 'n doppe om. Nou, ons is nie voels nie. Ons is nie voels nie. Ons het nie bekke wat die doppies afhaal nie. As jy hierdie goed eet, dan gaan jy koud dat jy simpel raak. En jy gaan net sulke doppe spoeg. En dan dink jy, die ons is mal. Giers moet 'n mens ontdop koop. Hy moet heeltemal doploos word. En jy koop hom basies in 'n gesondheidswinkel. En jy kan enige ding met hom maak. Jy kan frikadelle met hom maak. Fantastiese frikadelle. Jy kan hom meng met peelgewasse. Hy is geweldig hoog aan yster. Geweldige vitamin E vlakke. En die interessante ding is, hy is 'n alkalische graan. Nou, ou mense wat jeug kry en wat spierpyne en artritis het en al daardie dinge, as hulle meer gier sou eet, sou hulle baie, baie beter voel. Eerstens is 'n alkalische graan. Tweedens, hy gee vir jou al hierdie dinge wat jy nodig het, hy is geweldig hoog aan yster, hy is die beste, 7 mg per 100 gram, so hy beskerm teen al hierdie siektes, en hy is hoog in lecithin, so hy help met die vertering en verwerking van vet, en hy is ook een van die min grane, wat 'n volledige proteïen is, so jy kan net dit eet, so vooral vir ou mense en klein kinders, wonderlik, en weet jy, kan die fantastiese pudding met hom maak, jy kook hom soos rys, en dan sit jy hom in 'n voedselverwerker en jy druk die knoppie en jy maak miet, en dan maak jy hom fyn. Dan maak jy so, hy word so fyn soos 'n kitspudding. En dan sit jy daarby wat jy ook al wil by, jy sal 'n bietjie karrelpoeie by sit, of jy kan 'n bietjie iets soets daarby sit, en jy kan hom in laag pak, en jy kan miskien vrugte tussenin sit, en sulke goed, en dan sit jy hom in die yskas, dan word hy dik, net soos 'n kitspudding. En dan kan jy vervangings chokoladesaus oorsit en dit is 'n heerlike pudding. En jy weet nie eers jy eet 'n graan nie, jy dink jy eet iets heeltemal anders. So jy kan 'n broodsmeer daarvan maak en is vreeslik maklik. Jy vat net 'n bietjie giers en 'n bietjie sout en 'n bietjie kurkuma, dis goed om hom geel te maak. Jy weet die oog moet ook eet. Bietjie water, meng dit goed. Kook hom, sit hom in die voedselverwerker en voilà, daar het jy 'n botter wat basies lyk soos daai ene daar en jy bedien hom met 'n heerlike breinbrood en alle ander dinge wat jy daar opsit en ek sal vir julle sê wat 'n mens daarmee nog kan doen. Haver moet julle onthou is die maklikst verteerbare een van al die grane. So veral klein kinders weer, ou mense, uitstekend. Hy is hoog in kalsium, hy is ook goed in yster. Hy het 'n verlagingseienskap op cholesterol en hy is die rykste bron van oplosbare vesel. So as 'n mens energiekos wil hê wat die suiker stadig in die bloed laat ingaan, haver is die antwoord. En weer eens, moenie net pappe eet nie, dis goed om die pap te eet, maar maak mueslies, granolas, sulke dinge. Sit bietjie haver in ander kosse, maal dit saam, sit dit in julle patties en so voort. En dis 'n skitterende balans vir ontbyt. En as 'n mens haver saam met vrugte en neute vir oggend eet vir ontbyt geëet het, dan het jy krag vir die hele dag. En jy's helder in jou kop. Jy sien dof nie, omdat jy te veel vet daarin het nie. En rog, Duitsland is die land wat natuurlik rogbrood maak soos geen ander land nie. Hulle maak rogbrood in die land en hulle noem dit rogbrood, maar jy proe soos voete. Mens moet Duitsland toe gaan om ordentlike rogbrood te kry, maar daar is al 'n paar winkels wat goeie rogbrood maak. Ek het so 'n stuk of 4 ontdek in die omgewings wat goeie rogbrood maak. Doen 'n bietjie werk en kyk of jy 'n goeie rogbrood kan kry.
En as jylle gewoond raak aan, dan sal jylle net so sterk wees soos ek. Want dit is een spierkrachtbron. Dit is die beste bron van kalium, hoog in vitamine B, baie goeie proteïne. Muesli's, gerolde hawe, gekapte neute, pitlose rosyne, pampoensade. Ek gaan net vir julle vertel van pampoensade. Dit is een ongelooflike kos. Sag gekapte droë vrug. Van pampoensade kan jy fijn maal en kan jy hom gebruik om jou kos op te kikker. In plaas daarvan om duur te betaal vir een of ander versterkingsmiddel of geermiddel om daar aan te sit. Pampoenpitte gerooste sal precies dieselfde doen. Hy sal hom zooma gee. En dan een bykie droë vrugte en klapper en sonnebloemsaad en sesamiesaad. En dan rooste jy hierdie spulletjie saam, het jy een fantastische muesli of een granola sonneolie. Mens hoef nie een groot hoeveelhede olie te gebruik nie. Jy gebruik die gerolde hawe en die sonnebloemsaad en die gekapte neute en dan die pisang is die antwoord. En jy meng die pisang en die gekapte dadels en sout en warm water en een bykie vanille saam en dan bak jy om en dan word hy een regtige, ordentlike granola wat een mens nogal kan kou, sonder die olie. So mens moet een bykie vindingryk word. Mens moet vir jouself vraag, hoe skakel ek die vette uit en die olies uit en ek kry nog steeds die zooma smaak waarvan ek hou. Rys, onthou net, as jy hom verfijn, dan verloor hy 80% B1, 40% B2 en 60% B3. Wat noem mens die reis? Tasmati reis of wat ook al. Hy verloor minder in die toestand. So as een mens een verfijnde een wil eet, is dit die een om voor te gaan. En andersins, brein reis. En as hy te kouerig is, weekom die aand voordat jy hom kook die volgende dag. Dan maak hy soos een blommekie. Dan maak hy soos een blommekie en hy het alles in wat jy nodig het. En nou koring. Asseblief, hierdie land van ons weet nie hoe om brood te bak nie. Hierdie land van ons is pathetisch. Het julle dit op die video? Pathetisch. En die firmas wat brood aan julle verkoop, sit so baie bymiddels in die brood in, dat die brood ongeskik is vir dierlik gebruik. Nie eers te praat van menslike gebruik nie. Hulle sit die natriumacetaat in en onderdrukkers van swamme, en ek weet nie wat hulle alles daar aan sit. Wil hulle die brood moet 6 maanden hou op die rak? Wie gaan dit koop in elk geval? Hoekom bak hulle nie ordentlike, gesonde brood nie? So daar is net een oplossing in hierdie land. Of ons kry 'n bron wat ordentlike brood bak, of ons bak ons eie. Dit is die enigste oplossing. En mense dink, jy weet, dit is verweldig vermoeiend. Dit is nie so vermoeiend nie. En een gesonde brood is nie moeilik om te bak nie. Jy weet, hulle verkoop gesondheidsbrood in die winkel. Dan moet jy wragtig met een karretjie gaan om die ding huis toe te bring, so swaar is hy. Of jy het een kettingsaag nodig om die ding net te sny. Het jy al dit agtergekom? Daar is alles in die brood wat jy nodig het vir 'n leeftyd. Een brood hoef nie 'n volwaardige maaltyd te wees nie. Brood saam met wat jy eet, moet een volwaardige maaltyd word. So kom ek geef julle 'n paar tips oor 'n brood. 'N brood is die kos vir die mensdom. Jy weet, selfs die Bybel praat van Bethlehem, die broodmandjie. Die brood van die lewe, die brood is sentraal. Vandag, elke tweede Jan rap in sy maat het broodallergie en dit allergie. Die meeste allergie is sekondêre melkallergie in die eerste plek. En in die tweede plek is daar so baie gemors in die brood in terme van chemikalieë dat het nie meer die moeite werd is om het te eet nie. Mens kan verskillende grane bysit. Hoe meer verskillende grane jy in die brood sit, hoe digter gaan hy word. En hoe meer sal jy geneig wees om hy kettingsaag nodig te hê. Nou, perfekte brood is baie eenvoudig. 1 kilogram steengemaalde heelkoringmeel. Ek praat van steengemaalde meel. As een mens meel koop in die winkel, hy is herkonstrueer. Met ander woorde, hulle sit om deur die rolproses en dan het hy die vesel en dan het hy die kiem en dan het hy die ander goed. Dikwels los hulle die kiem heeltemal uit, want hulle wil nie hê die meel moet sleg word nie. Soms sit hulle om by sekere van die soorte.
Maar hulle sit met berge en berge en berge vesel. As hulle nou vol graan, breinbrood en meel maak, dan vat hulle van die witmeel en dan gaan haal hulle die vesel en hulle sit om daarbij. En helft van die pakkie kan vesel wees. Hopeloos te veel. Hopeloos te veel. Het soveel nodig soos wat aan 'n graan is. Met ander woorde, nie meer as 'n derde daarvan moet vesel wees nie. En die vesel moet ingemeng wees. Jy kry dit net met steengemaalde meel. Jy kry dit nie met enige moderne methode nie. So as jy hulle iewes aan die ander kan kry, steengemaalde heel koringmeel, en dan is het goed. As jy hulle nie kan kry, is nie die einde van die wêreld nie, maar dis die beste. En dan 'n pakkie kitsgis, en dan omtrent net so 'n rapsie onder 'n liter. Dan word dit so 900 milliliter water, en dan het jy iets nodig om hom soet te maak. So, jy kan vat suiker, jy kan vat heuning, want die goed gaan opgebruik word deur die gis. Dan gaan nie meer oor wees aan die einde van die dag nie. Jy kan ook 'n appel vat, of jy kan rosyne vat, of iets, en jy kan het in een voedselverwerker sit, en helemaal fijn maak, zodat alles gebruik gaan word, en dan meng jy die goed nou bij mekaar, en dan meng jy, en jy meng, en jy meng, en as mens swak is, en jy kan het nie ordentlik meng nie, dan kry die posman bij, en sê, jy sal maaikie, kom meng, of jy kry die seun, of die man, of wat, en jy meng, en hy moet taai word. Die probleem met brood is, as jy hom gemeng het, en hy is nog poreus, dan gaan hy, en hy rys, dan sit jy hom in die oond, en dan ontsnap al die gas, en die brood word plat, en dan kan jy huis daarmee bou, of die man daarmee doodgooi. Jy wil hê die brood moet gerys bly, so die gas moet vastgevang word, so hy moet soos kauwgom word, as jy so maak, met die hele bak opkom, en hy moet sê, nee, moet hy trek, en dan is hy reg. En dan laat jy hom rys, en dan sit jy hom in die oond, en jy wil hê hy moet hy vorm bou, so jy maak die oond warm, 220 graden Celsius, sit hom in en los hom daar vir 10 minuten, dan vat jy die temperatuur af na 200, dan vat jy het af na 180, en die totale baktyd so 55 minuten. Perfekte brood, lichte brood, niemand daarmee doodgooi nie, smaak uitmuntend, en dan sit jy vir jou die heerlikste goed op. Een brood moet min of meer so lyk. As hy rogbrood is, dan mag hy so lyk. Andersens mag hy nie so lyk. So hy moet nie soos 'n baksteen wees nie, en hy moet nie soos 'n klip wees nie. Stel julle voor, die kern op die tafel is hierdie brood. Wat sit ek op die brood? Ek kan neutebotters maak, ek kan giersbotters maak, ek kan kokosbotters maak, daar is een legio botters wat ek kan maak wat gezond is. Ek kan avocado gebruik, ek kan patties daar op sit, ek kan sause daar oor gooi, ek kan wonderlike dinge doen met brood. Peelgewasse is die ander ding waaroor ek kan. Nou het ons gesien, uit grane kan ek pudding maak, ek kan granolas maak, ek kan mueslis maak, ek kan brood maak, ek kan alle ander dinge uit grane maak. Peelgewasse is baie, baie voedingsryk, maar hulle het 'n probleempie. En daai probleempie is dat rou gedroogde peelgewasse bevat alkoliede, glikoside, saponine en alle ander stoffe wat daai saad in die rus toestand hou. Daar is ensiem onderdruk is. Hoekom kan 'n saad oorleef vir jare en dan plant jy hom en leef hy nog en groei hy nog? Daar is ensiem onderdrukkers. As ek daai saad nou week, en hy neem die water op, dan is al daai stoffe nog steeds in die water, is dit duidelik? So sê maar, ek sit hom oor nag in die water, en hy, volgende oggend is hy mooi opgeswel, en het al die water opgesuig. Het ek van enige van daai stoffe ontslaag geraak, ja of nie? Nee, hulle is nog steeds daarin. Nou kook ek daarmee, en ek maak hom gaar, en ek eet hom. En daai onderdrukkers gaan in my spysverteringskanaal in en onderdruk alles wat in my spysverteringskanaal is. So, die vertering is nie perfek nie, en baie van die proteïen gaan deur tot in die darm, en daar kom die bakterieë, breek daai stowwe af, en fermenteer die produk. En die resultaat daarvan, is baie luidruchtig. En dit is 'n probleem. En ek glo dat daar was al egskeidings oor hierdie probleempie. As een mens nou byvoorbeeld die blikke bone vat, hulle is mos wel bekend vir die drijfmiddel wat hulle voorsien aan motors en so aan. Daai goed is as gevolg van daai onderdrukkers. Die plan is, kry hulle uit.
So simuleer die proces waar die plant eindelijk gaan groei. So weekom in water, baie water, en dan gooi die water af. Wat se kleur sal die water wees? Hy sal geelerig of bruinerig wees. Dis al die tannine en die saponine en die glikoside wat afkom. Gooi die water weg, weekom weer, en weekom weer. En as een mens sensitief is, weekom 2 dae, weekom selfs 3 dae. Maar dan moet je die water gereeld verander, anders word hy vrot. En dan, omdat die mens nie 3 dae wil wacht om te eet nie, want dan is die hele ding op nutteloos, sit hom in een plastische zakje en sit hom in een vrieskas. En dan hou hom in die vrieskas. En as jy hulle peelgewasse wil hê, gaan vrieskas toe, haal die klaargeweektes uit en doen jou ding. En onthou, daar is baie goed, daar is pronkbone en lensies en limabone en mingbone en noem het, daar is baie verskillende bone. En mens kan die wonderlikste dinge doen met hierdie bone. So is verskillende soorte erkies het verskillende soorte eienskappe. Die sojaboon is een van die rykste bronne van die tryptofaan waarvan ons gepraat het, wat goed is vir serotonien, wat goed is vir niacin, wat goed is vir melatonien, wat goed is vir alles. En is een alkalische boom. En kyk net hier, hy het 20 keer meer calcium as beestvleis of eiers. Hy het 5 keer meer eister as kaas en 2 keer meer as vleis en eiers. En die goed wat ons bekommerd is, is alles daarin. Die samenstelling, as ons sou kyk na die samenstelling, dit is absoluut pyk in termen van proteïngehalte en al die ander goed wat daarmee saamgaan. En dan is daar natuurlijk baie producten wat een mens kan gebruik, soos tofu. As een mens kyk na die oosterse mark, hoe hulle leef, ook, dis trouwens die rijkste bron van tryptofaan van alle bronne is tofu. En dan kan een mens sojanete en sojasauce en alle ander dinge kry. Mens kan een mayonnaise maak wat ongelooflik is van tofu. 2 koppies sagte tofu, een bykie water, eiersout, knoffelpoeie, suurlemoensap, jening of rou suiker, optioneel, meng die bestanddele deeglik in een menge en jy het een mayonnaise. En jy sit hom op jou aardappelslaai en jy gooi hom op jou broodjies en jy sit hom op jou burgers en jy doen net wat jy wil en mwah, hy smaak ongelooflik. Kan een omelet maak daarmee. Bietjie tofu, bietjie rysmeel of cashewnete, koop jy gebreektes. Jy weet, mense sê altyd, die goed is te duur, ek kan dit nie bekostig nie. Askies, wat betaal ons vir 'n hoene? Wat kos 1 hoene? So sê maar dit kos 20 rand te hoene en dis 1,5 kilogram wat die hoender is. Dan beteken dit, nou ja, hy, sê maar is 10 rand te kilo. 10 rand te kilo kos die hoender. En dan, dit is goedkoper as cashews. Ons het nou stukkies cashews gekoop vir 30 rand te kilo. So dis 3 keer soveel. Hallo, hoeveel water is daar in 'n kilogram hoender? 60 tot 70% is water. So ons moet met die water rekenskap hou, so hoeveel kos die hoender nou? Per hoender. Per vleis, eenheid. Wat kos hy? Hy kos hy nou net 10 rand nie, omdat 70% daarvan water is, kos hy nou al hier by die 25 rand per kilo. Hallo, hoeveel van die hoender is been? En as jy hom later uitwerk, dan kom jy by 'n bedrag van 50-60 rand per kilogram wat ons werklik betaal vir energiekos hoender. Dis wat hy kos. Want die helfte gooi jy weg is been, as jy hele hoender koop, die helfte is been, en wat oorbly 70% is water. So ons betaal 60 tot 70 rand per kilo, en ons betaal 30 rand vir neute. So kos vir kos gebruik jy eintlik vreeslik min neute en jy betaal baie minder. So met 'n klein bietjie van hierdie neute maak jy hierdie fantastiese omlet. Jy sit hom net in die menger en dan gooi jy hom in die pan en ek sê altyd die eerste ene sukkel altyd. Hy sit 'n bietjie vas. So hy gaan na die vrou toe of na die huisdiere toe en die volgende een as hy perfek is of amper perfek is, gaan hy kinders toe en die perfekte een kom na my toe. Dis mos logies. Dis mos hoe dit werk. En daarin kan jy sit net wat jy wil en jy bedien hom met sê maar aardappelskyfies of met
lekker slaai of wat ook al. En dan heb jij een lekker eten. Jij kan geen bak kaaskoek maken, want enige kaaskoek ore sal aansit. So jy gebruik een beetje agar-agar en tofu en pijnappelsap en honing en zout en geraasp met een skil van een suurlemoen en je meng die goed bij en je zit om in dinges en daar het jy een kaaskoek. Je kan wafels maken van soja. Beetje sojabone, gerolde haver, water, zout en dan bak je om in een wafelpannekie en je kan het vooruit doen, voor die tv. Bak hulle terwijl je hulle tv kyk of wat ook al. Hulle vat een beetje langer als normale wafels, sit hulle in die vrieskas en as hulle wafels wil hee, in die rooster dingetjie en klop, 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 daar het jylle wafels. En dan sit jylle daar op wat jylle wil hê. Een kies kan jylle maak met een bykie cashewnete, dat is een halve koppie. Het is nie vreselijk baie nie, vir die hele gesin een geweldige kies en dan een bykie tofu en suurlemoen en gesny en bruin gebakte soja en sojasaus en dan hierdie goed by, een bykie margarine en marjolein, of whatever, basielkruid, knoffelhuisie en een bykie koringmeel en voilà, dan maak jy een kies wat net soos enige ander kies absoluut pyk sal smaak. Van boontjies kan een mens honderde, letterlijk honderde dinge doen, van patties tot noem het wat een mens kan doen, mens kan enig iets daarmee doen. En as ons kyk hoe die Mexikane leef en wat hulle met al die goed doen, kyk na die resepte, pas hulle een bykie aan daar waar hulle ongezond is, en dan natuurlijk spruite. Spruite is levendige kos. In spruite is daar legio enzyme, daar is lipases in, daar is proteases in, daar is amylases in. So vooral ouer mense wat sukkel met hulle vertering, as hulle spruite sou eet, saam met hulle kos, in hulle slaaie, op hulle broodjies, soos wat die mense slaai sou eet. Die eerste keer toe ek in my lewe spruite geëet het, ek gedog die mense is mal. Maar dit was in Hawaii, en hulle verkoop broodjies langs die pad, volgraan broodjies met avocado en net so een hoop spruite, en ek gedink, maar ek is mos nie een bees nie, ek mos nie hierdie goed eet nie. En dan is sousie daar oor, en jy weet, later raak jy eens gewoond, dan denk jy, wauw, hierdie goed is nogal lekker. So, spruite, begin gewoond raak daar aan, en maak hulle self. Het is so makkelijk om hulle te maak, en so vinnig, en baie, baie goedkoop. Dit is regtig doeltreffende kos. So, mingbone en kekererkies, dis nou een besondere ding. Jy kan wonderlijke dinge daarmee maak, jy kan een mayonaise daarmee maak, jy weekom, en dan sit jy hom in een kapmachine en jy maak hom helemaal fijn, maar die machine moet loop, hy moet een sterk een wees. Dan maak jy hom helemaal fijn, en dan so dubbelt hoeveelheid, kekererkies en water, sit hom in een kastrol, bring hom tot kook, en dan word hy vanself dik, koep, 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 so'n bykie suurlemoensap by, en een bykie die, en een bykie die, en dan proe hy nes enige mayonaise wat een mens koop, en hy het geen cholesterol, en hy het geen van hierdie onnatuurlijke vette nie, en jy maak een aardappelslaai, of wat jy ook al wil daarmee. Dan Johannesbrood, dit is een interessante een, sy correcte wetenskapelike naam is sy locusta. Dit is een boontjie wat aan een groot boom groei, vooral in die Midde-Ooste, en Johannes die Doper het dit as sy stapel voedsel gehad, dus ook om het bekend staan as Johannesbrood. Nou, omdat het aan die locusta familie behoort, word het dikwels verwar met locusts, met springkane, en dan kry ons die idee, hy het springkane geëet. Hy het nie eens tyd gehad om die goed te gaan versamel nie, so vergeet maar daarvan, hy het hierdie boontjie was sy kos. En dit vervang kakao. So mens kan drankies maak, kakao drankies, mens kan substituut chocolades daarmee mee maak, chocoladesaus vervang, een bykie ontpitte dadels kookwater, een bykie honing of bruinsuiker, en dan hierdie Johannesbrood poeie, en een paar druppels natuurlijke vanille, en een bykie graankoffie, as een mens daarvan hou, om een bykie dinge smaak aan om te gee, en dan maak jy een chocoladesaus wat ongelooflik is. En as jy hou van roomys, dan sit hem oor tofu roomys. Mens kan het koop in sekere supermarkte, selfs die groot supermarkte, hou dit aan. En as het een bykie dier is, dan eet het een bykie minder, en dan geniet jy dit as jy dit eet. En het proe lekkerder as enige ander roomys, en het geen van die chemiese stoffe en goed in, wat so ongezond is nie. Lentsies is een is nie een volledige proteïen nie, so saam met rys of iets, baie energierijk.
en mens kan vervangings maak, wat soos leverworst of patties of sinke dinge, peelgewasse, daar is baie recepte. Souterige broodsmere, smere kan een mens daarmee maak, alles wat je in die winkel kan koop, kan je vervang. En ook ons gesels een bykie onete en sade. Dit is kos, wat in termen van aminosuur samenstelling, alles bevat en die correcte aminosure in hoë dosisse en die wat ons nie baie het, nodig het in lae dosisse het. Dis ongelooflike kos. En mens maak met neute, maak een mens melk, mens maak neutemelk, mens maak sausse, mens maak room, mens maak mayonnaise, mens maak stroganoff smake, mens maak ongelooflike goed met neute. Je weet, sekere neute, soos bijvoorbeeld macadamia neute, ons het nou gekry in macadamia neute teen 20 rand per kilo. Ongelooflik. As jy 1 liter maak, 1 liter melk sal hy kos onder 1.50 rand per liter, en hy is spierwit, en hy is ryk, en hy is fantastisch, maar die sausse is vooral interessant. Dit gee zoema aan alle kos. As jy Midde-Ooste toe gaan, dis hoe dit lyk. Enige winkel, stap daarin, dis hoe die mense leef. Alle hande neete, en die kokosneet, soos ek gesê het, hy bevat nou wel versadigde vet, maar sy proteïen is plantaardige vet, so hy gaan cholesterol verlaging teweeg bring. Dis nie 'n onnatuurlike vet nie. So, dink 'n bietjie neete. Neete mayonnaise is die lekkerste van allemaal. As 'n mens hierdie gebreekte cashewneete koop, ons sal vir julle sê waar julle die goed selfs kan koop na die tyd. 'N halwe koppie cashews of sonneblomsaad, maar die cashew is lekkerder, 'n bietjie water, knoffelpoeie, eie, sout, suurlemoen. Mens kan van die goed uitlos as 'n mens wil. Mens kan net die cashews vat. Dis so makkelijk. Sit die cashews in 'n liquidizer, in so 'n voedselverwerker. Sit water oor om hom te bedek. Sit die machine aan en hy maak tot hy absoluut fyn is. En dan bring jy hom op dat hy net so dikkerig is. En dan sit jy suurlemoen in en koep as hy dik. Onmiddellik is hy dik. Kan precies dieselfde doen met sojamelkpoeier. Jy het gesien agter op die tafel is sojamelkpoeder. Sit hom in die machine, sit water op hom, meng hom, dat hy heeltemal fyn word in die water, en dan sit jy, dat hy nog vloeibaar is, en dan sit jy suurlemoensap by en dan koep, word hy dik. En hy is soos 'n mayonnaise. En as jy nou meer suurlemoen bysit, dan proe jy soos Cross & Blackwell, saam met 'n bietjie saus. As jy minder bysit, dan proe jy soos Hellmann's. So waarvan hou jylle? Jylle maak het. En hoe lang vat het? Net so lang soos wat ek nou gepraat het oor hierdie stukkie. Dis letterlik, jy sit die ding aan, jy gaan aan, jy kap jou aardappels op, of wat jy ook al doen, en haal jy die ding, sit die suurlemoen sap by, en jy gooi hem daar op. En weet jylle wat? Daar is nie honderde eiers in nie. Jy weet nie eens wat met die eiers alles gebeur het nie, daar is geen cholesterol in nie, daar is nie hope en hope en hope gehydrogeneerde olies in nie, het is gezond, en jy kan het met hartelus eet, het proe enige tyd net so lekker en lekkerder. Die enigste probleem is, dit gaan nie 6 maande op jou rak hou nie, dit gaan vrot word. Maar wat het ek vir julle gesê? As het nie kan vrot nie, is het nie geskik vir menslike gebruik nie. Goed wat op jou rak sit, wat nooit sleg word nie, is omdat die bakterie niks aan mee kan doen nie, beteken ons kan ook niks daarmee doen nie. Baie gesonder om het so te eet as enigszins iets anders. Jy kan hierdie goed gebruik en jy kan het op 'n pizza sit en jy kan 'n pizza bak in die oond wat pyk proe, sonder dat daar alle ander kase en dinge op is en hy is gesond en hy is lekker en hy proe goed. En jy kan hom vir gaste gee, en niemand sal iets agterkom nie. Hierdie mayonnaise is, die mense sal sê, fantasties. As jy 'n saus wil maak, wat regtig ryk is, dan kan jy daai selfde ding vat, en jy sit hom op 'n kastrol, en jy kook hom. En dan word hy vanself dik, as jy nou nie suurlemoensap bygesit het nie. Soos jy hom kook, word hy dik. En dan kan jy sampioene in kap, en gebraaide eie en goed insit, en dan het jy 'n sampioensaus, soos wat jy gaan koop in 'n restaurant ten duurste, wat 10 keer beter proe as dit, baie gesonder is,
en jy kan hom met hartelus eet, sonder om die volgende ochtend soeibrand te hê, of sleg te voel, of naar te voel, want hy is volledig makkelijk verteerbaar. Mens kan kook met hierdie goed. Paprika, roomsaus, basis dieselfde, jy kan hom wissel soos jy wil, kan lasagnas maak met hierdie ding, een vervanger vir kaas. Jy sit jou smoorkie daar onderin met jou tomatie en jou eie, en dan sit jy jou pasta daarin, en dan vat jy van die netesaus en jy gooi hom daar oor, en dan maak jy die volgende laag, en sit jy het weer oor, en dan pak jy hom op, strooi een bietjie paprika in die oon, pak hom, voilà. Een lasagne wat selfs een koning sal laat sê, joe, wat is hierin? Jy weet, ons het dit gedoen in die veld. Jy sal ons nie glo nie, in die veld. Vat een gewone swart pot, sit hom daar op die vuur neer, smoor jou eie en jou goed, en dan sit jy die goed so en laad daarin, dan sit jy die deksel op, en dan sit jy een paar koeleboe op, maar sit jy daar en jy luister naar die nachtklanke. En elke keer as ons dit doen, dan kom die mense wat rondom kampeer, en hulle sê, wat ruik so lekker? Letterlijk, ek lieg vir julle nie, letterlijk, hulle kom en sê, wat ruik so lekker? Dit is ongelooflik. En dan kom hulle en dan proe hulle en dan sê hulle, sjoe, maar dis lekker. Of jy bak jou potbrood, soos ons gesê het, en daar buiten in die veld, jy kan met die minimum goed, kan jy gezond leven. Pampoenpitte, gee geur aan baie goed, as hy gemaal is, as hy bietjie gerooste is, dan sit jy hom in jou stoofies. Een handvol is 50% van die proteïen wat jy nodig het, yster is 11 milligram per 100 gram, sit hom in jou muesli, dis daar koop jy hom klaar ontdop, en sit jy hom in jou muesli, en jy doen daarmee wat jy wil, kan hom in jou brood gooi, enzovoorts. En sesam is baie hoog aan vitamine E, is die rijkste bron terloops, baie hoog aan methionine, baie hoog aan yster, so raak gewoond aan hierdie goed ook. En jy kan bijvoorbeeld parmesan kaas naap met sesam. So jy vat sesamsaad en jy gooi een bykie kruiensout daar op en jy kan hom so bykie net so in een pan laat rondspring, dat hy so bruinerig word, en dan sit jy hom op die tafel en jy gebruik hom soos een parmesan kaas op jou pasta. Mwah, heerlik! Vruchte en groente nie vergeet in die levensstijl nie. Absoluut belangrik. So, een goeie brood, iets standvastigs daarby, en dan vruchte. En denk verscheidenheid. Suid-Afrikaners is geneig om baie vruchte te ken, maar baie min vruchte te eet. Denk net aan al die verscheidenheid wat ons het. En as die tyd reg is, gebruik het. Bessies bijvoorbeeld, is so makkelijk. Jy kan een paar bossies in jou achtertuin sit, soos gooseberries, ek weet nou nie wat het in Afrikaans is nie, sit het daar achter in jou tuin, en dan vries dit, nou het die mense die hele jaar, as jy het goedkoop kry, koop het. Ons dink piesangs en appels is vruchte. Dat is baie meer goed wat vruchte is. Ons moet aan al hierdie goed dink, en een groot verscheidenheid. Elkeen is een bykie anders. En maak vruchte een levensstijl. Een tafel wat gedek is met pykbrood, een pyksmere en een bykie energie kos soos pap, patties of smere op jou brood en vruchte en vruchte en vruchte op, is absolute hit. Vooral vir een eete soos een aand, as jy nie te veel zwaar goed wil eet nie, of vir ontbijt, absoluut fantastisch. So, denk vruchte en raak gewoon daaraan om hierdie goed te geniet, want dit is reinigende energiekos. Dit lyk mys lekker, nie? En ingelee is het net, is nie so goed soos die oorspronkelijk nie, maar is beter as geen vruchte nie. So ingelegde vruchte is pyk. Groente vir een heel ander rede. Groente bevat sekere stowwe wat kankerwerend is. Groente gee vir ons baie van die minerale en goed wat ons in groot hoeveelhede nodig het, soos yster bijvoorbeeld, kry jy hoofsaaklik uit hierdie goed. Alles wat donkergroen is vir kalsium en vir yster. Pietersilie en sulke goed, nie net as versiersels nie, maar kook daarmee en dink weer eens variasie, variasie en variasie. Soos hierdie goed wat ons hier sien, is ryk bronne van minerale en vitamine wat help met probleme
met cardiovasculaire problemen, wat helpt tegen kanker, wat helpt tegen trouwens alle degeneratieve ziektes. En raak een beetje vindingrijk daarmee. Dat is baie goed, Spaanse peper en selerij en komkommers. Mens snij nie net komkommers noodwendig op in een slaai nie. Kijk wat maak die oostelinge daarmee. Hulle maak goed, hulle kook daarmee. En jy denk, sjoe, maar dit klink weird, maar dat is lekker. Met eier kan een mens toer. Mens kan eier gaan maak sonder enige olie. Jy sit een klein beetje water in een goeie pan en jy snij jou eier daarin en jy maak hem toe en jy laat hem so stoom. En dan geleidelijk, soos hy die water gebruik, begin hy bruin word. En dan roer jy hom totdat hy bruinerig word. En as hy te bruin word, sit net een bykie water weer by. En dan begin jy die proces weer. En dan kan jy helemaal bruin eie hê, sonder een druppel olie. En gebruik het as een basis vir een stove of een sop of een ding soos dit. En het gee kracht aan die ding. Hierdie kosse, natuurlijk as jy nou romantische lewe het, dan ligloop vir die goed. Maar onthou dat knoffel en kool en sojabone en gemmer en wortels en selerij is die nummer 1 antikankerkosse. En dan citrus en al die grane en tomaties en eierplanter en die peppers wat die mens kry en die broccoli's en die blomkool en die spruitkool is die matiges en die kruie is die ander. So ons moet hierdie goed in die dieet inkry. En as jy die hele pakket by mekaar sit, dan sien ons vanavond, ons het omlette geëet, ons het quiche geëet, ons het rijk puddings geëet, ons het burgers geëet, ons het patties gehad, ons het braaigoed gehad, ons het fantastische brood gehad, ons het vruchten gehad vir Afrika, ons het wonderlijke goed geëet. En as een mens kyk na die Turke, wat hulle doen met groente, hulle toer met groente, vat een Turkse boek, een recepteboek, en kyk een bykie daar, dit is mondwatergoed. Ga naar die oosterse boek, kyk wat maak hulle daarmee, en sit het alles bij elkaar. En denk, wat doen die Indiër, met dal, en met baboties, en sulke goed. Dit hoef nie altyd vleis te hê nie. Ek sê nie vir julle vandag, gooi alles op boot en begin een nieuwe levensstijl nie. Ek sou graag wou hê dat julle dit moest doen. Maar as julle dit nie kan doen nie, dan begin. Kry iets wat vir julle lekker is, en vervang elke nou en dan een maaltijd, en groei progressief in een gezonde levensstijl in. Elke treekie wat julle sal gee, sal een verbetering wees. Elke treekie, julle kan net beter en beter word. En as iets nie lekker smaak nie, moet het nie eet ter wille van gezondheid nie. Kry iets wat lekker smaak, wat net so gezond is. Daar is niks erger as een lang gezicht gezondheidsdeskundige nie. Dit moet lekker wees, want jy wil een vrolijke, gezonde levensstijl hê. En as jylle meer details wil hê, daar is een boek wat ek geskryf het, Diet and Health, Scientific Perspectives, dit is nog nie in Afrikaans nie, dit is wel in Duits beskikbaar as jylle dit wil hê. En vanavond gaan ons een trekking maak, en iemand gaan hierdie boek wen. En die ander sal het soos al die ander maar moet koop. Die boeke is bykie aan die dierkant, want dit is wetenskapelike boeke. Daar is wat ons betref niks daarin vir ons nie. So, dit is bloot daar sodat mense informatie en kennis kan kry. Ek dank jy dat jy gekom het, maar ek wil julle herinner, volgende week gaan die poppe dans. Want volgende week gaan ons die wetenskap aanpak op een heel ander vlak. En dit moet vir julle een clue te wees. Dit gaan baie anders wees, baie interessant, en miskien help dit om beter te verstaan wat in ons wereld eindelijk aan die gang is. Wat met die mensdom aan die gang is. So ek wil julle allemaal uitnooi om volgende week beslis 'n punt daarvan te maak om hier te wees. Baie dankie dat julle gekom het.